kijk, als mensen aan zulke goeders begin rondloop, is ons kak. Fuck off en los mij uit! Hey! Take only memories. Leave only footprints. Hi, ek is Sossie Botha. Soos allemaal weet, is die nummer 1 methode om te herstel na 'n rowwe egskeiding, 'n stap in die woud. Ek moes leer om weer op my eie te kan vakansie hou. Dis hoe ek op die pad geval het na Chiss Valley toe. Checky Volkai. Hoi, ek is Sossie Botha. Ek sien ek hier by Righteous Valley. Dreadlocks. Besonder. In Natchez Valley is al baie boom, maar hierdie een is die grootste. Mooi, ne? Is jy honger? Ek het ons jou breed geëet vanoggend. Dat is een klein beetje, verloren geroep, maar hulle sê mos, wanneer die pad, duister ook vind jy jouself. Nou, lekker. Hoe rarig is die spingeldak op my gesig. Kijk, as mense aan sulke goeders begin rondloop, is dit kak. Want hier loop die mense nie, nou loop die goggels. Ek lieg vir jou en los 'n wetter in my oog. Binne in my oog. Kijk, ga. Mens sien. Ok, iemand bus. Weet je. Bierwerk. Lavender. Righteous Valley, righteous people.